Christus, soos ek al reeds gesê het, dit is so wonderlik om hierdie reën te sien val hier buite, met die wete dat die boere geseënd is, en dit veroorsaak dat almal daarna ook geseënd is. Voor ons woord bring, kom ons sluit ons oë en ons vra God om sy gees na vore te bring, dat ons geestelike ore en oë sal oopgaan vir hierdie woord, en dat hy ons sal openbaar. Ons Vader in die hemel, dankie dat ons met geloof nou kan bid en sê, Here, breek hierdie woord oop. Hierdie is deel van u karakter. Dis deel van u wyse, u wese, u innerlike, u aksies, u missie, u visie. Maak 'n deel van ons, dat ons dit sal verstaan in die praktyk, en dat ons dit sal lewe in Jesus Christus naam. Amen. Die Here het dit so duidelik op my hart gedruk, dat ons vandag moet praat oor lig, sy lig. En die groot vraag vandag is, weet jy hoe sterk die lig in jou duisternis kan verdryf? Anders dit beteken niks. Ons praat so, as iemand sy hart vir die Here gee, so sê, daar's 'n ander glow. Daar's 'n ander glow in daai persoon. Dis asof God's glory met sy heerlikheid en sprankel daai persoon se binneste aan die brand gesteek het. En hierdie is profetiese woord wat ek nou met jou gaan deel, en dit kom uit Jesaja 60. En ek het Jesaja 60 gesoek vir lang. Jy moet dit kry, jy moet dit voor jou hê. Anders moet jy dit in jou gedagtes inneem, wat nou na jou toe kom, met bonatuurlike krag. Die opskrif in my nuwe Afrikaanse vertaling is, nasies kom na jou lig toe. Niemand is excited nie. Kom ons probeer. Hy begin so, kom, Jerusalem, laat jou lig skyn. Jou lig sal vir jou opkom. Die magtige teenwoordigheid van die Here het vir jou lig gebring. Daar is donkerte oor die aarde, duisternis oor die nasies, maar oor jou gee die Here lig, wat oor jou sal skyn of verskyn. Sy magtige teenwoordigheid is vir jou bestem. Ag nee, 'n klein lewe. Sê net halleluja, of klap hande, of enigiets van daai af. Dankie Giepie, steek hulle aan asseblief. Ons praat hier van die lig van God. En as jy jou Bybel flip so, en jy maak nie die predikant oop, en jy begin by Genesis 1, dan gaan ons so toe. Sien, my Bybel het klomp. Maar die belangrikste is, weet jy wat kom ons by Genesis 1. Die begin van die woord van God leer ons die volgende. In die begin het God die hemel en die aarde geskep. Die aarde was heeltemal onbewoon. Dit was donker op die diep waters. Maar die gees van God het oor die waters gesweef. Die energie van God het oor die waters gesweef. Ek wil hê jy moet dit picture vandag.
Dis nag, dis donker, dis duisternis. Hoekom? Want Satan het sy stert afgeval, tot op die aarde, met al die demone, wat hy saamgesleep. Daarom was dit nag. Maar dit is asof God in afwagting was, vir hierdie nuwe tyd wat aanbreek, hierdie skepping wat gaan plaasvind, en hy sê, my gees beweeg oor hierdie diep waters. Dis asof hy observeer. Sy radar was ingestel. En die eerste ding wat as bevel uitgekom het, was die volgende in vers 3. En toe het God gesê, laat daar lig wees. Resoneer net 'n bietjie. En daar was lig. God het gesien, die lig is goed. En hy het die lig en die donker van mekaar geskei. Dit maak my so excited. Dit was voordat hy die sterre en die son en die maan geskep het. I rest my case. Dis die vleisrede. Ek wil nou net sê, die nog mos sluit af, gaan weet. Maar hier is die alfa en die omega van die lig van God. Ek hoop jy besef dit. Ek hoop jy besef die implikasie daarvan. Ek en jy kan nie bestaan sonder die lig nie. En dis nie die son nie. Ons is nie hierdie oosterling, en dit vir die son wat skyn. En as dit nag kom, dan hy dit. Kom ons blaai net na Psalm 119. Waar kry jy dit? Die man van die Bybel is die langste Psalm. Psalm 119. En is maklik om te onthou vers 105. Hierdie is 'n guidance, hierdie is vir jou 'n leiding, nie om te suffer nie, om leiding, coaching om te kry. Hy sê die volgende, die woord is die lamp wat my die weg wys. Die lig op my pad. Hy sê nie hier, die lig is vir my die floodlight vir my future. Hy sê nie dis 'n spotlight nie. Hy sê dis 'n lampie wat jy gaan vashou en tree vir tree. Gaan jy stap. Picture it. Daar's nie 'n ander manier nie. Ek het baie keer in my lewe begrotings te doen. Budgeting. Wat jou volgende 5 jaar plan? Dan change alles. Dan bel hoofkantoor en sê hulle, en nou, dan sê ek gaan nou 'n 3-month forecast doen. Voordat die 3 maande om is, dan is dit op 'n bold dinges. Want dis nie wat die woord ons leer nie. Dis glad nie wat die woord ons leer nie. Die woord leer ons hier. Hy sê, tree vir tree moet jy so lewe in die praktyk en jy moet God vra fisies. Wat is die volgende keer? Hoe moet ek hierop reageer? Wat wil jy moet ek nou sê of doen? In plaas van dat jy net aandui wil agter Satan aan en ek sal en ek wil en dit en dit. Ons kan nog steeds orkestreer wat die tyd staan. En as jy vir jou sê toch nou net wat jy vir my wil sê, shut up. Hy kom.
Hierdie is belangrik mense, jy sit hier en jy dink, hierdie is sommer net 'n poefpaf preekie. Maar gaan kyk wat volg in Matteus 5. Matteus 5 is die bergpreek van ons Here Jesus Christus. Nie Matteus 4. 5. Dis in die begin sy belangrikste boodskap wat hy predik. Julle kan daai gedeel oor die begin regtig diep lees, bestudeer, uitdink het. Maar begin by vers 13. Hy praat met hierdie mense wat besig is, wat sien hulle kan hom glo en hom volg. En hy sê in vers 13, julle is die sout van die aarde. Maar as sout verslaan, hoe kry 'n mens dit weer sout? Hy sê, dis niks meer werd dan nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Oeps. Wil jy hê die mense moet oor jou loop? Ek kan net wat aangaan, hulle loop so oor my. Staan op. Hy gaan met die volgende vers, en nou moet jy fokus, vers 14 sê, julle is die lig vir die wêreld. Hy sê nie julle is die lig van die wêreld. Jy is die lig vir die wêreld. Want jy klaar burgerskap in die hemel. Daarom is jy die lig vir die wêreld, want jy kom van 'n ander plek af. Jy is 'n wedergebore kind van God. Hierdie deel is die ligfamilie se badge. Dis waar dit gaan. Jy het dit al gelees. Matteus 5. Lees hom. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer en nie op 'n lampstander nie, want dan gaan dit nie lig gee nie. Goed, dan sit hom hier so. Nie te veel lig maak. Wie wat symboliseer dit? Jy wil kind van God wees, maar jy wil ook nie dat almal dit sien nie. Is undercover. En dan. Dis wat die Here hier sê. As jy die lig is, maak dit bekend. Sê vir hulle, hey, nee, ek gaan nie. Ek duiwel nie meer agter die duiwel aan nie. Ek volg Jesus. Reboot jou vetkleed. Dan gaan ons. Sê dit vir hulle. Ja, jy kan maar so kras wees. Jy word nie weggesteek nie. En dit gee lig vir almal in die huis. Ons, luister mooi by die Heilige Gees nou aan my lief. Ons het 'n behoefte aan mekaar se lig. Weet jy hoe kardinaal belangrik is dit? Die lig moet resoneer. Hy sê in vers 16, laat julle lig so voor die mense skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik word. Ek weet, jy kom in die hemel as gevolg van genade. Ek weet, dit staan ook in die Bybel. Maar hy wil hê,
Jou lewenswyse moet toon dat jy 'n kind van God is. Dat jy werklik waar klaar is met die ou. En dat jy hom volg. So daar's 'n groot verskil tussen dit en dat. Daar's 'n baie groot verskil. Ek wil nie met hierdie plekke hou, maar kom ons gaan net na Johannes 1 toe. En as jy in jou hart wonder, en die duiwel is besig om jou kop te mekaar te maak oor, waarom moet ons vandag so fokus en dit op lig? Ons het elektrisiteit. Nee. Met al die load sheddings en al. Dan is dit die rede wat ek nou veel genoem. Hier Johannes 1 vers 1 tot 5, hier staan dit, die woord het mens geword. In die begin was die woord daar. Met ander woorde, Jesus het die gedagte by God die Vader gekry, maar hy was die woord, hy het gespreek, laat daar lig wees. En die woord was by God, en die woord was self God. As jy gewonder het, ek verstaan nie lekker die Vader en die Seun ding nie. Dis die antwoord. Die woord was self God. Jesus is God. Dis net 'n ander eksposisie. Dit was Jesus God wat aan die kruis gesterf het. Sien net maar sy seun Jesus nie. Ek raak moeg. Hy sê hierso, vers 3, alles het deur hom tot stand gekom, ja, nie 'n enkele ding wat bestaan het sonder hom tot stand gekom nie. Vers 4, take note. In hom was daar lewe, en die lewe was die lig vir die mense. Ons kan nie lewe sonder die lig van God, die mense. No goes. Die lig, vers 5, skyn in die duisternis. Die duisternis kon dit nie uitdoof nie. Die vyand, daai demone, Lucifer, Satan, kan nie jou lig van God binne in jou uitdoof nie. Sê dit vir jouself. O, die aanslag. Jy kies om te kerm. Stop het. God het 'n plan met hierdie ding. Hy het 'n plan dat jy gesag en autoriteit begin vat oor jou lewe. Jy sê net, I'll handle it. Hier gaan iets goeds uit hierdie ding uitkom. Dankie Here dat dit gebeur het. Hy kan dit nie uitdoof nie. Het jy al iewers ingekom en sê, ag, sit net gou die donkerte aan asseblief. Dis so 'n bietjie lig. Is dit vir my goed? Nie die ligte af. Sit net gou die donkerte aan. Sy gaan na bes probeer. Net die ligte. Ek moes 'n man gevra. Dis gevaarlik. Mans moet nie dit draai. Sit dit nie laat. Geef krag op. Ek wil nie kyk net daar in die doopgat is. Nee. Dis donker. Dit is die beste en die naaste wat ek kan dit simboliseer. Sit eerder aan voor iets blaas. Die volgende oomblik, kyk hoe lig word dit dan. Jy kan lig aanskakel. Jy kan kom en dit proclaim en sê, Here, hier's duisternis, laat jou lig skyn.
Maar jy kry dit. Jy kan wel lig aansit soos ons nou gedoen het. Maar jy kan nie donkerte aansit nie. Want Satan is die donkerte. Jy kan hom volg en dit reflekteer deur te probeer dat die lig nie skyn nie of sy krag en energie bring nie, maar jy kan dit nie uitdoen. As jy besig is daarmee, stop dit, want jy maak jouself net moeg. Besef jy dit? Ek sal hom terugkry. Wie wat? Jy maak jouself net moeg. Jy put jou uit. En as jy my wees en jy sê, maar ek kan nie meer. Hy was so gedaan. Dan sê ek vir hem, ach, dit is jammer. Wat moet ek sê? Wat moet ek doen? Want jy is besig om teen hierdie donder weer iets te doen. Kom ons gaan net na Lukas 11 toe. Skielik dit in hande. Lukas 11 is so belangrik. Koop jy dit? Lukas 11 vers 33. En hy praat hier van die liggaam van Christus. 'n Mens steek nie 'n lamp op. Dis dit weer 'n keer. 'n Mens steek nie 'n lamp op en sit dit dan weg in 'n kelder onder 'n emmer nie. Sien, hierdie ou het 'n doktersgraad gehad. Hy stel dit vir jou baie duidelik. Nee, jy sit dit op 'n staander sodat die mense wat binnekom die lig kan sien. Vers 33. Op 'n staander dat die wat binnekom dit kan sien. God verwag van jou dat jy sal uitstaan soos in die ou tyd 'n lampstaander en hier is die lamp met die mooi shade, né? So 'n shade. Ligskerm, dis op 'n staander. Hy maak van hier af lig tot deur in die kamer, tot deur in die gang af en daar weer inkom. Dis wat hy sê, hoe dit moet wees. Kyk nou moet jy luister. Hierdie is krusial. Die lamp van jou liggaam is die oog. Die lamp van jou liggaam is die oog. As jou oog goed is jou hele liggaam ook verlig. Maar as jou oog sleg is die hele liggaam ook sonder lig. Die Here het dit al in my reveal. Dis 'n baie nie oudtyds kamera. Lens. Ja? Daar was 'n film en nou is dit 'n harde skyf. Of 'n memory stick of 'n memory card. Maar as ek hierdie ding gebruik, né? En ek sê, kyk vir my daar. En hy neem jou af. En hy neem jou af. Dan kry jy 'n persepsie van hoe jy lyk. Daai data, daai inligting, daai image, soos dit vandag bekend staan, gaan bære hy op sy hart. Op sy memory. As jy na duisternis kyk, stink jou hart.
jou hart vrodding. En dit kom na vore. Ek weet ek het nie kies nie. Die oomblik, as jy besluit, chak dit, is klaar, raak jou hart beter. O, jemmel pastoor, ek weet so, my man wil verander. En die man wil sê, my vrou, die Here moet my help. Nou of ek egskeiding of nie. En ek vra jou vandag, waarna kyk jy? Wat neem jy in en gaan stoor jy op jou hart? Is dit lig of is dit duisternis? Jy hoef nie met jou antwoord nie, los dit. Hy sê die volgende, vers 35. Pas dus op dat die lig in jou nie donker is nie. Dit klink verwarrend. Pas op dat die lig in jou nie donker is nie. As jou hele liggaam verlig is en nie 'n enkele donker plek het nie, sal dit heeltemal verlig wees. Soos wanneer 'n lamp jou op sy skynsel verlig. Stop om die wêreldse goed te volg en te kyk en te sê, ag, dit is nie so erg nie. Hierdie is so intens, mense. Jy moet besef, ek en jy, die dag as ons sê, ons aanvaar hierdie prys wat Jesus betaal het, ons raak nou 'n volgeling van hom, dan volg ons hom, en ons volg hom alleen. Want as jy enige input van die duisternis inbring, dan is daar 'n kamertjie in hierdie hart, met 'n donker kas in. En hy is soos een vrot aardappel in 'n sak. Naderhand is die hele spul vrot. Jy kies. Jy kies wat moet ingaan deur jou lens. Jy moenie die audio vergeet nie. Moenie van jou ore asblikke maak. Let's dink. Jy vergeet hoe beteken so 'n oor maak. Dan sien jy daar so 'n dingetjie wat so gaan. So doen. Jy bewaar jou eie binneste. Nie God nie. Jy kies wat word ingeneem en gestoor in jou binneste, nie God nie. God is so erg gestel daarop dat jy moet vrug dra, dat jy kan wys jy's anderste. Hy sê dit in Korintiërs, hy sê julle is nou soos lewendige sendingbriewe, bedoelende die papier vertel hoe moet jy lewe. Maar niemand gaan lees en check jou op nie. Hulle kyk na jou reaksies, jou aard en karakter. Hy sit in die kerk. Het jy dit ook? Ja, hulle judge ook almal wat hulle sien, dis ons reaksie. Dankie jou. Okay, ek is nou weer op 'n plek. Ek kan nog maar aanjaag, dis ek wil. Mense,
Ons is so elke keer reg vir 'n antwoord en vir 'n verskoning te sê, okay, wat's my nou? Ek kom ek terug en ek reageer. Maar ek sal dit doen soos hy. Jy belemmer net jou toekoms. God sê, okay. Hy sê dit vir sy volk is dan. Ag, hy moet nog 'n keer om die berg. Joyce Meyer het dit so gebruik. Gaan maar net nog 'n keer op die berg, moet jy nog nie geleer nie. Gaan maar nog 'n keer, 40 jaar in plaas van 14 jaar. Sal nou weer nie draai. So het hulle gestuur, om en om die berg. Want hulle wou nie leer nie. Eventueel sê in Hebreërs 3 en 4, as julle hardkoppig is en julle wil nie luister nie, moet julle besef, julle gebeendere gaan agterbly in die woestyn soos julle voorvaders. Julle het nie uitgekom by die promised land nie. Ek wil afsluit met die volgende gedagte. As daar twis en onmin is, hoe gaan jy daai duisternis verdryf as 'n voorbeeld? Hier fight hulle, jy sien net spoeg, vloeke en hare waai. Hoe gaan jy die duisternis neutraliseer? Jy lyk baie wys uit. Ek het vanaf kyk, net so gevoel. Ek sê, Here, help my. Want ek het mense wat ek moet help, want hulle struggle ook soos ek. Jy sien, maar die volgende oomblik is hulle hier besig is, en hulle struggle, en hulle fight. Raak ek op is. En kom ek hier, papa! Koop jy voel beter, sien jy wat gebeur as jy die moeilikheid so, nee. Jy raak deel van die duisternis. Maar as jy daar instap, en jou wese is vol van God se vrede en liefde, dan kan jy die oorhand kry. Gaan toets dit. Moet net nie met my kom en sê, Jesus het die tafels omgedeek en dit in die tabernakel en die tempel en die sinagoge en daar nie. Ek wil dit nie hoor nie. I'm not interested in die storie. In jou alledaagse lewe, hoe elimineer jy duisternis? Moet so kyk, dit is eintlik maklik. Jy gaan net na Galasiërs 5 toe. Hy sê, vers 16, wat ek bedoel is dit, die Gees van God moet beheers. En dan sê hy, vers 19, onsedelikheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, towerheid, vyandskap, haat, naaiwer, woede, rusies, verdeeldheid, skeer en afguns, dronkenskap en uitspattigheid en alle dergelike dinge. Hy sê, dis duisternis. En hy sê, wie om besig hou daarmee, sal nie die koninkryk beerwe nie. En dan sê hy wat? Vers 20. Die vrug van die Gees daarteenoor. Wat is die teenoorgestel van haat? Liefde. Van oorlog. Vrede. You get it. Dis wat het is. Hy sê, die vrug is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. So wat doen jy? Jy kom in die midde van daai duisternis
voel met jou self wees. Met jou liefde. Met jou vrede. Waarom is julle so ontstel? Ek moet keer jou. Is nie so big deal nie. Is dit verskriklik uitputtend om dit te doen? Dis deel van gesag en autoriteit. Ek was 24 toe ek vir die eerste keer in 'n bestuursposisie beland. En ons is daar in die berge by the Valley of the Thousand Hills, naby Pinetown, wat. En ons life coach is Jim Pinkney, beskot. En die eerste ding wat hy op 24 vir my geleer het, daar's 2 minute. En dis als body language. Om in 'n situasie te kom en net te kan staan en kyk. En die volgende oomblik verbrokkel die vyand voor jou. En ek het daai tyd nog glad nie die Here geken nie. Ek het kerk toe gegaan vir kos, troue en begrafnisse. As jy daarmee geïnteresseerd maak 'n plan. Maar wat belangrik is, nou kom God en hy sê, ek gee my gees in jou. Ek sit op die troon, ek heers. And you are seated with me in Christ in heavenly places. Wat sy gesag en autoriteit het hy oor Christus? Alles. Amen. Sluit die oor. Kom ons bid. Dankie Here Jesus Christus dat ons nou kan stil raak en sê, Here, U woord is wonderbaarlik. Dankie dat U vir ons dit verder oopbreek, Here, dat ons dit sal verstaan en lewe en dat ons nie sal duld dat die duisternis heers nie. Dankie Here, dat ons onwrikbaar sal staan en weerstand sal bied vir die vyand in U naam Jesus Christus. Amen. Kom ons sluit die oor, ons ontvang die seën van die Here. Dankie Here Jesus Christus dat U nou afbuk oor ons en dat U ons seën met U onverdiende guns, U onverdiende genade, U shalom, vrede en agape liefde in Jesus Christus naam. Amen. Wees geseënd, kom ons kyk lekker saam.